Broer en suster, al gaan jy deur versoeking, God is for you, he is not against you. Wat die woord sê, ons geloof gaan getoets word en daarmee kom standvastigheid. Hoekom? Wat maak dit as my geloof sterker word? My geloof sterker word, dan vorm dit wat? Dit vorm my karakter. En as my karakter gevorm is en dit is ons, want dit is ons karakter wat getuig van wie ek en jy werklik is. Halleluja. Nie mense se woordjies nie. 'n Karakter is nie iets wat jy vir iemand anders kan gee nie. 'n Karakter is nie iets wat jy kan koop nie. Halleluja. 'n Karakter is nie iets wat jy van enigiemand anders kan afdwing nie. I can do nothing about your character. But you can. God kan jou leer. God kan jou geloof toets sodat jy 'n, ek wil sê, aan 'n lack of beter term, 'n beter Christen mens kan wees. Want jy bou karakter, maar om jou karakter te bou sodat jy weet wie jy is, dan het jy nodig, haleluja, om 'n pad saam met God te stap. Jy het nodig om wedergebore te wees or you will not make it. Amen. Hoor jy wat ek sê? Ons kan dit nie doen sonder die Here nie.